ou wat dood is, kan nie uitkom nie. Yes. Jesus praat met die dooie, Jesus sien hom al reeds lewendig, Jesus sien hom al uitkom, Jesus sien hom al klaar, gesond, Jesus sien hom klaar. En toe hy uitroep, wat gebeur? Lazarus kom uit, en hier staan Lazarus. En Jesus sê, maak hom los. Hoekom? Want hy was nog in die doeke, waar hy verbind was, begrawe was, toegedraai was. En hier staan hy lewendig. Dogtertjie van Jairus. As jy kyk na die dogtertjie van Jairus, wat gebeur? Jesus kom by die dogtertjie van Jairus. Sy is reeds dood. Wat doen Jesus? Hy sê die dogtertjie, kom, word lewendig hê. Hy sê, dogter, ek sê vir jou staan op. Hallelujah. He called the things that be not just as though they were. Hy roep haar klaar om te beweeg. Hy roep nie eers lewe, hy roep haar klaar net om op te staan. Petrus en Johannes kom by die tempelpoort. En daar is 'n krepele wat elke dag daar sit en hy weet en hy sê, "Almoes!" Petrus stop. Johannes saam met hom en hy sê, "Kyk na ons." En hy kyk vir hulle. En hy sê, "Silwer en goud het ek nie, maar wat ek het gee ek jou." In die naam van Jesus staan op en loop. Petrus spreek nie eers sy bene aan nie. Petrus spreek nie eers sy lamheid aan nie, krepeel aan nie. Nee, Petrus sien hom loop. En die skrif sê, dadelik het sy bene sterk geword. Jesus kom by die man by die bad van Bethesda. Ek gee net 'n paar voorbeelde. Jesus kom by die man by die bad van Bethesda. 38 jaar sit hy daar. Wat gebeur? Jesus kyk na hom en vra vir hom, "Wil jy gesond word?" En net soos ek en jy ook maar as ons soek vir 'n man, ons soek vir iemand wat vir ons kan bid, iemand wat vir ons iets kan doen, iemand wat ons kan optel, iemand wat ons kan beweeg. Jesus sê, "Maar ek het jou gevra soek jy iemand, het jy iemand? Ek het jou gevra wil jy gesond word." Hy sê, "Here, ek wil." Wat is Jesus se woorde aan hom? Neem jou bed op. Neem jou bed op. Yes, amen. 'n Ou wat krippel is. Baie gaan hy sê. Jesus sien hom. Hy sê, "Neem jou bed op en loop." Halleluja. Kind van die Here, die grootste probleem met ons in ons gebedslewe is, ons smeek God om die verlede te verander, maar ons sien nie die uitkoms nie. Yes. You got to change it. You got to see the change. You got to believe that it's done. You got to believe that God has given you the power and the ability to change your current state and your future. Yes, amen. Amen. Sien jouself in 'n beter toekoms. Dood en lewe is in die mag van die tong, en hy wat dit graag gebruik, sal die vrug eet daarvan. Halleluja. So ek wil jou vanoggend sê, sit vir 'n oombliekie stil. Dink bietjie oor die woord wat jy spreek. En weet dit, dat jou woorde is besig om jou toekoms te vorm. Ja. Jou woorde is besig om jou toekoms te vorm. So nou, wat ons doen, ons begin vandag en ons spreek iets positief. Maar voor ek my kop vanaand neergesit het, iemand my kwaad gemaak, of ek alweer in my grond teruggekry, en ek begin alweer die negatiewe beleid. Luister, jy gaan nie uitkom nie. Dit begin by 'n besluit. Jy moet opstaan. Jy moet 'n besluit neem. Sê ek bly nie hier nie. Yes. Amen. Sê vir langs jou, bly nie in my grond nie. Bly nie in my grond. Kom sê vir nog iemand, ek bly nie meer in my grond Bly nie. nie meer in my grond. Ek kom hier uit. Ek kom hier uit. Dit oorwinne. Kom maar sê dit, ek kom uit en oorwinne. Yes. Ek wil dit hoor vanoggend, want hier is 'n verklaring van jou mond. En wanneer jy hierdie verklaring maak, wil ek hê jy moet besef dat die woord van die Here sê in Romeine 10:9, met die hart glo ek Yes. tot geregtigheid en met die mond bely ek tot vrede. Yes. So Amen. wanneer ek in my hart glo, ek kom hier uit en ek bely dit met my mond. Wie wat gebeur?
jy's op pad uit. Yes, Come on. amen. As die kinders van die Here vanmôre. Ja, God halleluja. is changing your future. You are right now moving into a better life. Your life is changing and God is doing it with you. Yes, amen. Efesiërs 4 vers 29. Ephesians chapter 4. Ephesians chapter 4 and verse 29. Luister mooi. Kyk dan vers 29. Laat daar geen vuil woord uit julle mond uitgaan nie. Maar, asseblief. So hier's iets belangrik na dit. Luister na wat hy sê hierna. Maar, so wat moet by jou mond uitkom? Die volgende. Net 'n woord wat goed is. Vir die nodige stigting. Sodat dit genade kan gee aan die wat dit hoor. Halleluja. Kyk mooi. Jy kan aanlees tot by vers 31 self en jy gaan nog goed optel. Okay. Maar kyk hierso. Let jou vel op 'n polluting language. Polluting language. No evil word, no unwholesome or worthless talk. Ever come out of your mouth. But only such speech as is good and beneficial. Yes. Amen. Goed en voordelig. Right? Good and beneficial to the spiritual progress of others as is fitting to the need. And the occasion, that it may be a blessing and give grace, God's favor to those who hear it. So my gesprek, my woorde, moenie negatiewe dinge in hê. My woorde, moenie negativiteite hê oor my situasie nie. Nee, luister. Word stil. Dink voor jy praat. Ons het dit al baie gesê, né? Dink voor jy praat. Het jy dit op skool ook geleer? Dink voor jy praat. Jy het 2 ore, 1 mond. Die Skrif sê, wees vinnig om te hoor, stadig om te praat. Hoekom? Want voor hy hier uitkom, moet ek myself die vraag vra. Is dit goed? Is dit voordelig? Yes. Gaan dit seën? Gaan dit 'n verskil maak? Jy sien, as ek die vraag vir myself vra, wat gaan gebeur? Ek gaan my keer om negativiteit oor my mond te laat. En ek gaan dinge spreek wat my toekoms verander. Hoekom is dit so belangrik? Hoekom is dit so belangrik? Want jy sien, ek kan nie goeie goed praat en slegte goed praat en verwag my lewe breek neer. Dit kan nie gebeur nie. Die boom is of goed of sleg, maar hy kan nie albei wees nie. Die boom dra goeie vrugte of slegte vrugte, maar hy bring nie albei voort nie. And it's all about what you and I declare. Wat ons sê, wat by ons mond uitkom, want dit is die vrug wat ek en jy van gaan eet. Amen. So vandag, die wat jy is, neem 'n besluit. Neem 'n besluit, nie net in jou kop nie, in jou hart. Neem 'n besluit in jou hart en sê, ek gaan nie meer in hierdie omstandighede bly nie. Ek gaan opstaan en my toekoms gaan beter wees. Amen. En vandag gee ek die eerste tree in my suksesvolle lewe in. Amen. Maak die verklaring, sien jouself beweeg en jy sal verbaas wees wat God kan doen. Amen. Our God is a great God and He listens to what you say. Amen. So vandag, jou woorde het krag. Nou ek en jy het alleenlik autoriteit, omdat Jesus Christus op die kruis van Golgotha gesterf het. Die vyand oorwin het en die autoriteit aan jou en my gegee het. Amen.
En omdat ons dit het, kan ons spreek. En wat ons spreek, as ons dit glo, sal dit so wees. Amen. Daai vrou wat met bloed voor U gelei het, as ek maar net die soem van sy kleed kan aanraak, sal ek van my kwaal genees wees. Yes. As ek maar net. En wat het sy gedoen? Sy het opgestaan en uitgegaan. Kom aan. Sy het nie bly sit en hoop as ek nie. Sy het nie gesê, as ek maar net, as hy nog net hier eendag kan opdaag, en ek dalk net eendag sy kleed kan aanraak, as hy hier in my huis kom nie. Nee. Sy besluit, ek staan op. Ek gaan hier uit. Ek gaan dit gaan haal. Ek soek 'n beter toekoms. En ek weet, my antwoord is in Christus Jesus. En toe sy gaan en die kleed aanraak, het dan dadelik iets verander na lewe. Kind van die Here. And let me tell you today, that when you realize it and you grab a hold of it, you will see a better future. God is willing to give you the good of the land. Are you willing to receive it? Hallelujah. Dis die vraag. Wil jy die goeie hê? Wil jy die goeie ontvang? Ek sal in die week gesels met iemand en ons praat so oor die woord en die belangrikheid van jou woorde en terwyl ek daar staan, maar ek 'n voorbeeld gesê. Vat net van die produkte wat hy verkoop. Vat hom aan. Sê wanneer word hier joune? Ek wil vir jou gee. Sê wanneer ek vat? Sê ja. So wanneer ek dit vir jou gee en jy vat en wat vol gewoonlik? Ken ons as kerk die woorde wat vol daarna? As ek jou iets gee, Sê dankie. as 'n klein woordjie, wat ons sê, dankie. Of baie dankie. Amen. Because that word makes yours. Hallelujah. Oh, somebody is blessed. Selfs nie. En hierdie is so belangrik vir jou en my. Ons besef ons moet dit vat. So wanneer ons vir God iets vra, onthou om dit te ontvang. Moenie eers wag tot jy dit sien nie, want dan gaan jy dit ontvang nie. Want jy het dit nog nie ontvang. Wanneer jy vra, ontvang dit en sê dankie en jy gaan sien hoe manifesteer dit in jou lewe. Amen. Because God gives good gifts to His children. Hallelujah. God wil jou die goeie gee. Amen. God raak bly as dit met jou goed gaan. Sê maar dan sê God wil hê dit moet goed gaan. God wil hê dit moet goed gaan. So hoekom bly jy nog in jou grond? Yes. Jy moet uitkom. So vandag, ek wil afsluit. Ek wil vir jou vra, vandag, daar waar jy is. As jy al in jou lewe ydelle woorde gespreek, jy weet as ydelle woorde, daai slegte woorde, daai negatiewe woorde, praat nie van vloekwoorde nie, hoor. Baie mense dink ydelle woorde is vloekwoorde, is nie vloekwoorde nie. Is elke onvrugbare woord, elke woord wat eintlik negatiewe konteks het en jou lewe negatief kan raak en beïnvloed. So waar. Ek weet ek het al sulke woorde gesê. Ek is nie bang om nou te sê dat ek weet. Yes. Amen. Maar ek moet dit eerste hier eerlik met myself wees. As ek hier eerlik is, jy weet, dan weet ek God weet is waar en ek kan verandering verwag. So vandag as jy hier sit en jy sê pastoor, ek weet ek het dit ook al gedoen. Wat maak ek nou? Wat maak ek met daai woord wat ek daar gespreek het? Jy doen presies dit wat jy in jou sonde doen. Jy wil dit. Ek gaan nou sê, Vader, ek het negatiewe woorde gespreek. Ek het woorde gespreek wat ek nie verstaan het en gedink het dat dit 'n impak op my lewe het nie. En ek besef vandag dat ek eet nou die vrug van my woorde. Yes. En ek vra U vergewe my. Vergewe my van elke verkeerde woord. Vergewe my van elke negatiewe woord. Ek vra vergifnis en ek ontvang vergifnis. Dankie dat U my nou vergewe het van elke een van daardie woorde.
Wat doen jy dan? Jy verander jou optrede. Yes. Jy begin anders spreek. Dat die goeie na jou kan kom. Die goeie goed in jou lewe kan begin manifesteer. Die goeie goed in jou lewe kan begin werk. Die goeie goed in jou toekoms kan mooi maak. En mense na jou kan kyk en sê, hey, wat het met jou gebeur? Ek nie waar. Yes. As die vrug begin duidelik word van jou woorde, dan mense kom sê, wat het met jou gebeur? Yes. Moet jy dit regkry? Ja. Wat het verander in jou lewe? En dan kan jy sê, wel, eerstens was dit Jesus. En tweedens, ek moes die vrug dra wat by die verkeering was. Ja. En wat is dit? Nie negatief praat nie. Yes. Nie negatief spreek nie. Nie dood oor my toekoms nie, maar lewe. Amen. Is jy nog nie kind van die Here? Amen. Halleluja. Vriend vanmôre, ek is so bly jy's hier. Hierdie woord bemoedig my, hierdie woord versterk my. Hierdie woord sê, man, ek gaan 'n beter lewe hê. Ek gaan 'n beter toekoms hê. Ek gaan sukses beleef omdat die Here dit vir my gee, want ek lyn op met wat hy sê. Amen. Amen. Or a line up with God and say what God says. Vanoggend wil ek jou vra, as jy hier sit en jy nog nie Jesus in jou lewe ingenooi nie, dis waar dit begin. Dit begin by Jesus. Yes. Amen. Want by Jesus ontvang ek die autoriteit om te spreek. Wanneer ek die autoriteit het, kan ek spreek en verandering kom. En as jy vanoggend nog nie Jesus in jou lewe het, daar op Facebook waar jy kyk, if you don't have Jesus in your life, and you want to make the decision today to receive Jesus as your personal Lord and Savior, then I want to invite you right there in your home, in your workplace, wherever you are. Just raise your hand and say, Lord, please, here I am. Ek wil vra hierdie kerk vanoggend, net waar jy is. As jy vanoggend hierdie besluit wil neem, kom ons buig ons hoofde, kom ons sluit ons oë. Kyk nie rond nie, dis 'n saak tussen jou en God nie. God ken jou hart, God ken jou beter as enige een. En moenie dink omdat ek vra dat ek dalk jou ken en jou oordeel nie, ek oordeel nie. Gee die geleentheid as God vir my gee. Ek wil jou vra vanoggend daar wees. As jy Jesus in jou lewe wil innooi, en nog nie het nie, wil jy nie vanoggend net jou hand opsteek en sê, pastoor, wil jy nie vanoggend saam met my bid nie. Ek wil Jesus in my lewe innooi nie. En ek kyk so en ek sien vanoggend praat God met kinders van die Here. So vanoggend is dit tyd om te sê, Here, ek kom en ek wil graag my woorde verander. Nou miskien daar op Facebook is daar iemand wat vanoggend 'n besluit neem. Kom ons help daardie persoon vanoggend om saam mee te bid. Kom ons sê dit saam. Kom ons bid saam met hulle. En Here Jesus, ek kom na U toe. En ek vra U om my sonde te vergeef. Was my met U kosbare bloed. Ek glo U is die Seun van God. Ek glo U is gebore in die maagd Maria, gesterf op die kruis van Golgotha en opgestaan uit die dode. En U sit nou aan die regterkant van die Vader, van waar U weer kom. En die woord sê, as ek met my hart glo en met my mond bely, sal ek gered wees. Dankie dat U my nou gered het. Van hierdie oomblik af, wees Heer van my lewe. Ek gee my oor. Amen. Amen. As jy saam met my gebid het, come on, God is good. Kom ons sê net vir die Here, dankie vir die ouens wat jy na hierdie week hoor. Ek het die Here regmaak en die Here Jesus Christus. Dankie Here. Ons prys die groot naam. Ek wil jou vra daar waar jy sit om op jou voete te staan saam met my. En daar waar jy is vanoggend. As jy negatiewe woorde gespreek het, wil ek jou eerstens 'n geleentheid gee, net daar waar jy is. Net sê, Here, vergewe my vir daardie woorde. Ek verkeer my vandag van hierdie negatiewe woorde. Net daar waar jy is. En ontvang jou vergifnis. Nou vir hierdie oomblik. Want jy gaan sien wat nou gebeur. Ons gaan nou begin, vandag, en jy sê, dit gaan vandag begin, nie môre nie. Vandag begin. En jy gaan nou positiwiteit spreek oor jou. So daar waar jy is, kanselleer daai negatiewe woorde. Kry hulle uitgevoer. Vra Jesus om hulle toe te maak onder die bloed. Amen. Halleluja. Vader, ek dank U, ons staan vanmôre op ons voete. En ek glo, daar is nie een wat vandag kan sê, ek het nie negatief gepraat. Ja, ons waar.
Here, maar ons is hier vandag en ons wil regmaak en ons vra U vergewe ons. Hier staan ek vandag en ek vra vergewe my vir elke negatiewe woord. En ek vra U om daardie woorde toe te maak met U bloed. Dat die vyand hierdie woorde nie kan gebruik teen my nie. Vra vergifnis en ek herdoop elke negatiewe woord in die naam van Jesus Christus. En nou verklaar ek positiwiteit in my lewe. Ek bekeer my gedagtes word vernuwe. En van vandag af loop ek in oorwinning in Christus Jesus. Amen. Amen. Daar waar jy is, sê saam met my, ek is 'n kind van God. Want die woord sê in Johannes 1, almal wat hom aangeneem het hy mag gegee om kinders van God te word. Ek het dit gedoen. Ek is deur God geliefd. Want die woord sê in Jeremia 31:3, hy het my lief met 'n oneindige liefde. Ek is gered deur sy genade, deur die geloof. Want die woord sê, for my grace, you have been saved through faith. And this is not of your doing, it is a gift from God. Sê saam met my, ek is 'n nuwe skepsel. Want die woord sê, 2 Korintiërs 5:17, daarom, as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan. Alles het nie geword. Ek is vergewe. Want die woord sê, hy vergewe my as ek my sonde bely. Ek is nie as 'n oorwinnaar. Halleluja, die woord sê, Romeine 8:37, dat ek kan alles doen. En ek is meer as 'n oorwinnaar deur Christus wat my liefhet. Ek is die geregtigheid van God in Christus. Die woord sê in 2 Korintiërs 5:21, for our sake, he made him to be sin who knew no sin, so that in him we might become the righteousness of God. I am healed. By his wounds you have been healed. Ek is genees, want deur sy wonde is ek genees. Halleluja. Ek is deur God gekies en deur God geroep vir 'n beter lewe. Ek is die verloste van God. Ek is vry in Christus Jesus. Ek is nie bang nie, want God is met my. Ek is complete. I am complete in Christ Jesus. Ek sit nou in hemelse plekke saam met Christus. Ek is sy meesterstuk. Glory, glory, glory. Is daar iemand? Nee, jy moet sê, dankie Here. Ek is die meesterstuk. Halleluja. Glory. What a God. Sy meesterstuk. Efesiërs 4:10. Ek is deur God beskerm. Ek is oorwinnend of ek is victorious. Meer as oorwinnaar. Ek is gevul met vrede. En ek is 'n erfgenaam van God. En as jy dit glo, sê amen. Halleluja. Sê vir jou aanmoedig. Begin elke dag verklaar oor jou lewe van wie jy is. Nie wie jy gaan probeer wees nie. Jy sê, maar dis wat ons doen. Here gaan vandag probeer wees. Here gaan probeer om dit nie te doen. Here, nee, jy is 'n oorwinnaar. Jy is 'n gesalfde. Jy is 'n geseënde. Jy is gesond. Al is jy nie gesond nie, verklaar dit vir jou lewe. I am healed. By his stripes, I am healed. Amen. Dis wie jy is. Kind van die Here, spreek en verklaar oor jou lewe en ek gaan jou verseker, oor 2025 gaan jy sien hoe God dinge in jou lewe verander. Hier kom vir jou op 'n manier wat jy nie verwag het nie. Amen. Halleluja. Verwag jy? Ek wonder, verwag u vandag dat iemand iets goeds in jou lewe gaan doen?
Ons hoop baie keer iemand gaan iets goed doen. Maar nie meer verwagting dat God vandag, iemand vandag, iets goed vir jou kan doen. You see, you've got to have that expectation. You've got to have that faith. Yes. That something good is going to happen today. Amen. Die Here seën jou. Die Here lofoffer. Jy my bidien. Ons gaan na die afkondigings toe gaan. I'm so excited. I just get Is jy opgewonde? Halleluja. Dis so lekker in die kerk, maar nou moet ek huis toe gaan. Had jy klaar vir hom? Nou doen het. Have an expectation. Dis beter by jy is vandag. Dinge verander vandag. Amen. Vandag is die 12de verjaarsdag. Koenie Greet en Magdalena Parna. Die 13de Jonathan Bain. Die 14de Vincent Erasmus. Die 15de is dit Charmaine van Skalkwyk. Die 16de Lenet. Ek weet nie kyk nie. Jy het gesê gaan kyk Lenet. Dis jou verjaarsdag Lenet Boes op die 16de en die 17de Tanya Roos, die 18de Bianca Wibbeus. Is daar nog iemand wat verjaar wat ons dag gemis het? Chloe. Colette Mangrota, Chloe. Okay, die 19de. Awesome. Baie goed. Is daar nog iemand? Ek weet jou broer het nog gister verjaar. Nog iemand wat hierdie week verjaar? Lyk my so dis van. Kom ons sê baie goed. Mag jy 'n wonderlike en geseënde lewensjaar beleef. Mag hierdie 'n wonderlike jaar vir jou wees. Mag goedheid en guns jou volg elke oomblik van jou dag. Die beste jaar van jou lewe tot nou toe, bid ek jou toe. Die Here seën jou. Lekker verjaar. Kom ons sing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yes, dit is lekker jaar. En weer, moenie wag dat die jaar met jou gebeur nie. Maak hom mooi. Amen. Het ons huweliksherdenking? Geen. Geen huweliksherdenking. Wow. Niemand nie. Okay. Daar is baie pensies. Iemand kan aansoek doen om te trou. Onthou dan nou van volgende Sondag af. Volgende Sondag stop ons weer af. Stop ons weer af met aandiens. Moenie aandiens mis nie. Glo my. Wow. It's good. It's good. Jy moet die getuienisse hoor van wat die Here gedoen het uit die aandiens uit. Jy sal naas, jy sal verbaas staan. As jy dit doen, toepas in jou lewe. Halleluja. So Sondagoggend om 9:00 is ons oggenddiens en die Sondagskool begin weer. Die kinderkerk begin weer Sondag om 9:00. So maak gereed. Bring die kinders na die huis van die Here, né? Kom ons maak hulle groot in die eer van die Here en dan natuurlik Sondag aan om 5:00. Kom ons weer by mekaar en maak ons so. Nou hierdie week, dis nou van môre af, die 13de, Monday the 13th. Begin ons met 'n vas en gebed vir hierdie maand tot op die einde van die maand. So jy het 'n keuse. Jy kan saam vas van môre af tot op die laaste dag van die maand. Of jy kan 'n dag vat in die maand. Of miskien 'n dag in elke week. En saam vas en die Here vertrou. Ek wil jou vra, wie is deel daarvan? Kom ons vertrou die Here. Amen. Kom ons vertrou die Here saam. Waarvoor vertrou ons die Here? Ons vertrou hom vir daai antwoorde op daai kruis. Amen.
Ons vertrou, daar is die nuwe plaatjies op, hulle is daar. Ons vertrou die Here vir daai gebede, elkeen wat beantwoord en vervul in hierdie jaar. Ons glo dat elkeen van julle in 'n nuwe plek, 'n nuwe deurbraak gaan instap. Dis waarvoor ons die Here vertrou. Ons vertrou hom vir geestelike groei, vir diepte in ons as mens. Ons vertrou hom vir groot dinge. Amen. Is daar iemand wat meer wil lees wat jy nou het? Amen. Thank you, Jesus. Amen. Ons vertrou die Here vir meer. Ons vertrou die Here dat hy die werke van die vyand sal kanselleer. Ons vertrou daarvoor. Ons bid daarvoor dat geen wapen wat in jou gesmeed word enigiets sal uitrig nie, maar dat jy in oorwinning sal staan. Ons vertrou dat jy in jou werk sal volbring. Niemand wil nie. Ons vertrou dat jy vooruit gaan, want jy is die kop en nie die sterk. Jy is bo en nie onder nie. Amen. Amen. Halleluja. En jy saam met my bid. En jy saam met die Here vertrou. Amen. Halleluja. Hy sê, ondersteun gerus op skool, op sonnaskool se broodjie projek. Hy begin weer hierdie week. So jy kan 'n donasie vir hulle gee, kan ons hulle bless, jy kan hulle broodjies maak, gesels net met die sonnaskool. Suster Colette is daar, met Jonathan, wie se Nicoline was jy nie? Wat is daar in die moederskamer, Suster Nicoline, Lucinda, Broer Pieter Paap, en gesels met hulle en sê vir hulle, weet jy wat, ek sal vir julle hierdie week dit doen. Ek dink hulle vat gewoonlik so 3 of 4 broodjies, né? 3 brode, okay, wat hulle doen, en kom ons help hulle, jy kan vir hulle skenk, die geld gee, en hulle gaan dit doen, dis ook reg. Dankie daarvoor, vir die hulp weer eens. En dan, Dinsdag aan, nog nie evangelisasie nie, dan volgende week wegtrek, né? Ja, volgende week, en jy begin hierdie week, weet jy? Ek sien jy, begin jy nou? Okay, so Dinsdag aan, 6:45, evangelisasie, kom by mekaar, en ons weer saam uit. Ons weet nie of hulle regtrek nie, hulle begin 21ste Januarie, Snack Chosen Prophetic Dance Ministry, oefen weer 21ste, die donderdag aand, nog nie weet nie, ja, julle het gesê 4 jaar is ek reg onthou. Okay, so Nazarene so 5 uur later, en dan die huiscelle, gaan ons weer begin, volgende week, nie hierdie week nie, die week daarna, Woensdag, trek ons weer weg met ons huiscelle, skakel in, groei saam. Dit is so belangrik van die Here. Dit bewerk groei in jou geestelike lewe. Amen. Right, so let's do it together. Hulle wil die 64 jaar sê, okay, kom ons aan. Dan sê, Vrydag, trek die jeug weg. Tot die 24ste, dis volgende week. Die jeug trek weg volgende week, die 24ste Januarie, van 6 tot 8. Amen. Okay, so, kom ons begin saam. En ek weet, dit is nog 'n baie die mekaar week hierdie, maar die skole begin. So ouers gaan lekker rondhardloop ons nou hierdie week, ons weet ons hoe dit gaan. Jy weet boeke, oortrek, vergaderings, al hierdie goedes gebeur. So wat rustig, jou oorreisie, you'll get there. Okay. Hou moed. Hulle raak ook groot, reg. Gebedskrygers, begin die 24ste ook weer met die gebedssessies. Right. Skakel in, word deel. En ek weet, die Here gaan iets groots doen. En luister uit, kyk mooi uit. Kyk uit in hierdie jaar. Ons gaan 'n mannekamp doen. Amen. Ons gaan 'n mannekamp doen. Jy weer regmaak. Knip die geld nie af. Waarom nou al? Maak reg. Ons gaan 'n mannekamp doen. Ek weet Linnie sê hulle gaan 'n vrouekamp doen. Daar gaan voordele gebeur. Is jy reg? Dames, is julle gereed? Die manne by die huis los. Ja, dit gaan lekker wees, hè? As hulle gaan aan die gang kom. So dis wat dit is. Things happening this year. Okay, so maak jou reg af voor, skakel in en ek weet dan ons op jaar wees. Ek glo dit my hart. Glo jy saam met my? Het ons besoekers vanmôre saam met ons. Ek weet ek het 'n paar gesien vanoggend. Wys my gou in jou hand net so vinnig daar 'n paartjie. Ek weet maar hoe jy lekker om te sien, hè. Nog besoekers. Daar is ons 'n besoeker ook. Daar is baie welkom. Nog iemand? Ja. Kom ons gee dit vir 'n lekker hande klap. Ek wil dit saam met ons doen. Ek glo jy en hierdie woord is lewendig. Amen. En hy gaan doen waarvoor dit gestuur is om. Amen. Amen. Your life changing. God bless you.
En dan het ons 'n baie belangrike ding hier, so die kinders gaan terug skool toe. En ek weet ons het ouers wat finansiëel swaar kry. Hulle kan nie alles doen wat hulle wil doen nie, maar ons is 'n liggaam. Amen. So ons is 'n liggaam. En die woord sê dra mekaar se laste. So kom ons help laste dra. Ons het dit op die WhatsApp groep uitgesit as bedrywighede wat die kinders nodig het vir skool. Okay, kom ons help, kom ons kry. Kom ons help hulle. Kry die nodige goed. Kom ons bring dit so gou as moontlik dat ons vir hulle kan uitdeel, dat hulle ook skryfbehoeftes het, die nodige boeke wat hulle nodig het. Ag man, daar's 'n lys, daar's 'n redelike lys so. En kom ons help hulle sodat ons ook ons kinders kan bless in die skool. Hulle hoef nie te stres oor waar gaan ek 'n pen kry, waar gaan ek 'n potlood kry, waar gaan ek dit doen nie, né? Hulle hoef nie daaroor te worry nie. Kom ons help hulle daarmee. So ons vertrou die Here dat ons so dan vinnig vir hulle ook daarmee sal kan help, né? En dan ons het 'n busie vir ons. 'n Dag soos hierdie het ons 'n busie nodig. Ja. Ons het gesien, ons het mense wat loop. Hulle wil graag na die huis van die Here kom, maar omdat dit gereën het vandag, is hulle nie hier nie. So kom ons help. Kom ons gaan uit. Kom ons vat weer en ons hardloop en ons bring ekstra fondse in om hierdie voertuig aan te skaf. En ek glo, ek wil nie sê aan die einde van die jaar nie. Ek wil sê voor hierdie eerste kwartaal verby is. Dis die mense wat saam met my glo. Jy raak te stil vir my. Jy moet geloof in aksie sit. Jy moet saam met my. Ek wil voor hierdie kwartaal verby is, want die winter kom. Nee, as jy in die winter kom en die mense wil in die kerk wees en ons wil hulle hier hê. So kom ons werk saam. Kom ons doen dit saam. Ons het so 100,000 op die oomblik. Ons het 100,000. Soek nog 'n paar aan. En kyk uit. Julle almal is in kontak, julle ons scroll, julle WhatsApp, julle YouTube, julle Google, julle soek maar as jy 'n mooi busie sien, dat weet ons. Dat weet ons. Dat ons kan gaan ondersoek instel. Ons wil sien. As die gehalte sê okay, kan ons op gebruik, gaan hy hou, sê reg. Dat weet ons. En ons vertrou die Here dringend dat ons hierdie voertuig het. Amen. En dan ons blesbox sal ons so einde Februarie toeskuif en ons sal aan einde Februarie hier met ons blesbox wegtrek, nee, dan bless ons weer iemand vir hierdie jaar. Amen. So jy kan die onbederfbare goeders vir jy nou al bring, maar op daai laaste Sondag sal ons dan weer die bederfbare goedjies bring, dan bless ons iemand op daai Sondag. Amen. Baie dankie dat u hier was. Ons waardeer dit opreg. Baie lief vir elke ene. Mag die Here jou seën. Kom ons staan. Dan sluit ons af met gebed en ons dank die Here vir wat hy vir ons doen. En dan sy goedheid is daar geen einde nie. Amen. Amen. As geen einde aan sy goedheid nie, hè? Amen. Glory. Close dit nog vandag. Yes. Kom ons gaan vra dat broer Dani vir ons op afsluit met gebed asseblief. Baie dankie broer Dani. Terwyl hy vorentoe kom, sê vrou langs jou, ek is bly ek ons sal op langs jou sit vandag. Hy is geseën. En dan wil jy geseën. Kom ons sluit ons voor. Vader, wat 'n wonderlike voorreg was dit gewees, Here, om in die teenwoordigheid kan kom staan, my Vader, Here, om te kom ervaar, Here, wie U is in ons en om ons, my Vader, Here, om die woord te kom ontvang vanoggend, Here, wat vir ons gegee was. Here, laat ons nie net die hoorders wees nie, maar die daders ook sal wees, my Vader. En Here, die woord is kragtig, my Vader, Here, soos ons gehoor het, Here, ons moet spreek en ons moet uitstap, my Vader, Here, en daarom sê ek dankie, Here, dat ons die autoriteit het om dit te kan doen, Here, en dat ons kan staan teen die vyand, my Vader, en sê dat ons is oorwinnaars in Christus, wat vir ons die krag gegee het. En Here, dankie, Here, dat U met ons elkeen is, waar ons uit mekaar uitgaan. Hoe te bewaar en beskerm ons, my Vader, Here. Wees met ons, my Vader, deur hierdie week, Here. En Here, wat ook al op ons pad mag kom, my Vader, Here, dat U die voorsê, my Vader, Here, en geen ander een, Here. Dankie, Here. Wees met ons verder, Here, my gebed in Jesus naam. Amen. Amen. Ontvang nou die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met u gaan bly tot hy kom. Amen. Die Here seën jou van